so op sy senuwees, hy het sy naam verkeerd gespel. Plaas van Rhett, was dit Rett, Red kan het onthou. Hy kan dit onthou. Maar vanoggend is hy 'n selfversekerde, pragtige jong man. Hy gaan definitief nie vandag meer sy naam verkeerd spel nie. Dan gaan, ag, eregaste, ek wil nie vir julle graad 12 sê nie. Julle het baie verwagtinge ook van die akademie gehad, onder andere ook van die wiskunde. Ek het so 'n paar briewe hierso wat in die wiskunde of na wiskunde toets geskryf is. Net 4 of 5, ek kon nog nie al 100, julle het natuurlik begin 138, né? Julle is vandag 124. Ek wil gou sommer net 'n paar gou hier voorlees. En ek is seker dat die skrywers van hierdie briewe nou nie meer gaan verkwaad nie. Lindy. Lindy het gesê, sy weet nie regtig wat sy met hierdie punt moet maak nie. Nee, ek is nie tevrede met hierdie wiskundepunte nie. Nou Lindy, ek glo vandag weet jy, jy het dit bereik. Ek mik vir 85 tot 90% in die wiskunde. Goed. Dan sê Lindy hoekom sy dit nou nog nie kon behaal het nie. Die klas raas te veel. En ek moet meer oplet. En dan Lindy was in die graad 9 V klas daai jaar. Sy sê, ons klas dink in elk geval net als is 'n joke. Ja, dankie Lindy. Dan sê, hier is nou nog net so 'n paar, Chanel van Niekerk. Sy sê, die kwartaal wil ek tenne ten minste net 70% of dalk 80% hê. Nou weet julle graad 12 af eregaste, julle begin met al hierdie ideale en dit was uniek van julle. Julle het julle drome. En hier sit ons vandag en al het almal nou nie 90% vir wiskunde gekry nie. Julle is almal in graad 12. Julle gaan almal julle eksamen aflê dan nou. En dan sê Chanel ook, sy wil graag vir 'n lugwaardin leer. Nou Chanel, volgende jaar as ons ergens heen vlieg, dan moet jy op daai vliegtuig wees. Tabang. Ek verstaan nie die werk nie. En Tabang sê, ek moet dringende hulp kry. Dit is maar aan jou wiskunde klaar. Dankie Tabang. Tabang het altyd as 'n mens kom Briewe ons skryf, kom ons ja. help met Tabang se dag hier saam met ons. Etienne, so mooi, Etienne. Etienne sê, ek kan nie vir juffrou verstaan nie. Ek was te lui. Ek hou nie van wiskunde nie. Ek hou min van skoolwerk, maar baie van hokkie. En ek het net hokkie geoefen. Ek het te veel gaan bodyboard. Ek hou min van huiswerk. Maar ek wil 70% vir wiskunde hê. En dan sê Etienne, ek wil graag, nou kyk die kontras tussen die twee beroepe, 'n surfboard shaper word of 'n biokinetikus. Sebastian het vir die toets 77% gekry, skryf, dis afskuwlik so. Ek is baie teleurgesteld met my punt, maar dan sê hy sy verskoning, ek was verskriklik verward en deurmekaar voor die toets. So, in Sebastian se afwesigheid, hy het baie dringende ander afspraak vandag, wil ons dan sê, ons hoop Sebastian